Baie welkom terug by my blad en ek wil net van my kant af sê voorspoed vir die nuwe jaar en mag 2026 regtig 'n wonderlike jaar wees. Indien jy graag belangstel in 'n boudoir-shoot, jy weet waar om my te vind. Die van julle wat nie weet wat boudoir-fotografie is nie, wat ek obviously die laaste paar maande eintlik uitgefigure het dat baie mense weet nie wat dit is nie. Gaan ek julle net vinnig verduidelik en dan het ek regtig redelike paar updates wat ek met julle wil deel. So wat is boudoir-fotografie? Boudoir-fotografie is ek neem foto's van 'n vrou en haar liggaam wat obviously baie mooi en classy is vir haarself of vir haar manlief. Dit is dan sy in onderklere, sexy lingerie en dan is dit ook artistiek nude. So as 'n mens artistiek nude hoor, dan is dit soos, oh, nee, asseblief net nie dit nie. Artistiek nude is alles is mooi toe. Ek werk met lyne, alles is donker, my styl is baie donker. Ek sê altyd as iemand van my sulke foto's kon geneem het, sou ek dit oral in my huis opgehang het, want dit is so stylvol en is so classy. Jy sien niks nie en ek maak ook seker jou man love dit. So ja, dis amazing vir jou huwelik en dit is obviously amazing vir jou selfbeeld, want jy sien natuurlik deur my lens hoe jy regtig in werklik lyk. So dit is awesome. En dan vra baie mense vir my, Chantal, ek is nie 'n size 6 of 8 nie, of ek is nie 'n petite vrou nie, kan ek dit ook doen? Ja, natuurlik kan jy dit doen. Dit is vir elke liewe size en vir elke liewe ouderdom, behalwe dan natuurlik minderjarig. Ek het daai vraag ook baie gekry in 2025, waar daar kinders my vra, Tannie, mag ek asseblief kom vir sexy foto's? Nee, my liefie, jy kan ongelukkig nie. Ek sê jy moet maar 21 wees. Volgens wet is dit eintlik 18, maar vir my is dit 18 bietjie te jonk daarvoor. So ek sal liewerste graag wil hê jy moet 21 wees as jy my boek. Ek het dan kry ek ook jong meisies wat sê hulle trou nou, hulle is nog nie 21 nie, hulle is 20. Jy is welkom om te kom as daar 'n rede daarvoor is. So is maar net om myself te beskerm en dan obviously vir jou te beskerm. Wêreld is baie siek daar buite julle en vir daai rede kies ek altyd om my kliënte te beskerm. En dan het ek ook baie vrae gekry soos van Chantal, ek wil graag kom vir sexy boudoir foto's, maar ek wil nie my goed op social media hê nie. Moet glad nie stres nie julle. Ek sit glad geensins foto's van jou op my social media tensy jy nie skriftelike toestemming gegee het op jou kontrak wat jy teken wanneer jy by my instap nie. So wanneer jy vir my op jou kontrak sê nee, ek mag niks gebruik nie, gaan nooit iets enigsins iewerste opduik en sê ooh, daar is jy nie. So moet asseblief nie stres nie. My kontrak is opgestel deur 'n prokureur wat jou beskerm en wat my beskerm, maar ek wil net hê julle moet weet, julle privaatheid is vir my so ongelooflik belangrik. En dan gaan ek deur goedjies ook wat en ek het dit laas jaar weer besef. Vrouens wat sê ja asseblief, gebruik al my foto's en dan sê ek natuurlik, gaan jou man daarvan hou en gaan jou man okay wees daarmee as jy vir my toestemming gee om jou foto's te gebruik op social media en ander man sien dit. So ek sê altyd asseblief sê vir my nee as jy happy is, great, as jou man ongelukkig gaan wees, moet asseblief nie vir my ja sê nie. Ek sal liewerste dan glad nie jou foto's wil gebruik of op social media sit tensy jy en jou man regtig happy is daarmee nie. Gewoonlik kry ek ook kliënte wat sê, hoorie, so ja nee, gebruik my foto's, dan wag ek maar net eers tot en met daai kliënt vir my laat weet het, hoorie, so haar man het haar boekie gekry, baie happy en hy is ook happy dat ek die foto's mag gebruik en dan sal ek dit gebruik. So ja, julle, vir my is privaatheid verskriklik belangrik. En dan, watse vragies het ek nog gekry? O, die woord boudoir kry ek verskriklik baie op my content, soos dit is boudoir. En dan sê ek gewoonlik, dit is nie boudoir nie, want ek is nie Frans nie. Ek is Suid-Afrikaans en ons like daai R, ons rol daai R verskriklik. So kom ons probeer om daai woordjie boudoir uit te los in 2026 en ons fokus net obviously op die mooi. En ek moet vir jou eerlikwaar sê, ek het regtig nie baie boelies gehad laas jaar nie. Natuurlik die wat my volg weet wat se boelies ek wel gehad het. Maar meerderheid het ek regtig ongelooflike stunning vrouens en mans wat my support en wat regtig opstaan vir wat regtig stunning is. En hierdie is stunning. Julle, dit is nie net 'n vrou met foto's en sexy lingerie en goed nie. Dit is twee mense wat lief is vir mekaar en sy doen dit vir haar man en net vir haar man se oogies. En dit is obviously amazing vir die huwelik. Dan in 2025 wou ek dit nou 'n paar keer gesê het, maar ek het nie geweet hoe om dit te sê nie, so ek gaan dit net sê en dan gaan ek dit net laat gaan. Ek sê altyd, mans is visueel geskape en vir daai rede sê ek altyd, ek sal liewerste baie sexy en hot foto's vir my man wil gee. voordat hy op social media gaan rondscroll. En ek sê nie dit is almal nie. Ek sê maar net, mans is ongelukkig visual. Wat beteken, ek sê girls, ruk jouself uit daai comfort zone uit, maak daai bolla los, skud daai haartjies van jou los en wees seksie vir jou man. En dit is wat ek love van wat ek doen, want vrouens wat by my inkom, is regtig vrouens wat daar is vir hulle self of vir hulle huwelike. En ja, ek dink dit is dit van my kant af. Daar's 'n paar updates wat ek vir julle ook sal gee, maar dit gaan nou op 'n ander video wees. So, ek kan nie wag om julle te sien in 2026 nie. Maak seker om vir my te boek. As jy nie weet hoe om my te boek nie, stuur vir my 'n WhatsApp. Ek stuur vir jou al my pakkette deur en dan kan jy daardeur gaan. Jy stuur vir my al jou inligting op WhatsApp. Ek stuur vir jou 'n quote en jy maak seker jy betaal dan 50% deposito van jou kwotasie en dan is jy basies geboek. Ja, as jy enige vrae het, asseblief vra hierso in die comment section. Ek mind glad nie om vir jou te beantwoord nie. En ja, as jy bietjie onseker is, is dis ook 100% normaal. Vrouens is maar onseker, ons is maar bietjie selfbewus, maar ek help jou mooi. Ek sê vir jou om te staan, te sit, hoe om te pose. En ek dink dit is meeste van ons vrouens se issue, want ons weet nie hoe om dit te doen nie. Maar ek is daar om jou te help. Ek guide jou mooi en ek verduidelik jou ook presies hoe jy seksie moet wees vir jou man. Alright julle, ek kan nie wag om julle dan te sien in 2026 nie.